Here, help ons om ons geloof te laat leef. Die woord sê, as ons met die mond bely, dat ons in Jesus Christus glo. As ons sê, hy is die brood wat lewe gee, maar ons deel dit nie in genade en liefde met ander nie. Ja, ons dra dit nie uit aan mense in die wêreld wat honger is nie. Dan is ons geloof sonder meer dood. Daarom, Here, gee vir ons in hierdie tyd waar mense hoor van liefde en vrede, wat ons ook so vrede en geluk in mense se harte sal bring. Laat ons ook wees om U te deel met ander mense. Maar Here, gee vir ons die krag om onsself sig te laat staan en iets te gee van die lekker kos en klere wat ons het, want hulle wil dit nie het nie. Maar dit is wat Jesus gedoen het toe hy op aarde was. Hy het homself gegee. Ja, hy het voor duisende mense gestaan en hulle aardse honger gestil, maar ook geestelik gevoed. Here, ons kan so maklik soos die skare in Johannes wegloop en dit nie begryp nie. Daarom vra ons, Here, laat die Gees in ons harte inkom, sodat ons sal verstaan waaroor die evangelie gaan. Om te glo dat U die enigste verlosser is uit al ons nood. Maar Here, om ook te gaan meewerk sodat mense hierdie verlossing en die vrede kan sien.